Hulle replikies, ek het gaan amazing met elke liewe een van julle. Ek het dalk 'n vraag wat dalk baie simpel gaan klink. Wat is die kerk regtig? Party mense as hulle dink aan 'n kerk, dan dink hulle aan iets soos die of die of die, of party mense sal dink aan so ietsie. Dit lyk soos 'n kerk doen en nie dit is oulik. Nee. Nee, professor grap is nie. Ek glo nie net dit sommer nie. Ek moet eers iets toets voor ek dit glo. Lift me up, fill my eyes with wonder for every Nou hierdie raam stel 'n kerkgebou voor. Maar die vraag is, het dit enige lewe? Ek het juis my stetoskoop. Ek's 'n dokter nie, ek's 'n professor, maar ek het 'n stetoskoop by die huis gehad. Ek het juis my stetoskoop gebring om te hoor of hy hartklop het. Kom ons kyk of hy lewe het. Kyk, kom ons kyk. Hierso. Ek hoor nie hartklop nie. Wat van hierso? Nog steeds hier kom. Wat? Hierso. Nee, hy het nie 'n hartklop nie. Dit beteken hy het nie lewe nie. Hy is nie lewendig nie. Beweeg hy? Dit lyk nie so of hy van my weghardloop nie. Dit beteken nie hy beweeg nie. Doen hy enigiets as om net hier te staan? Nee, want dit is net 'n raam. OK. So nou dat ons weet dat hierdie raam nie lewe het nie, hy beweeg nie en hy doen niks anders as om net hier te sit nie. Weet julle wat? Kom ons voeg lewe by. Ek het 'n hele paar ander goedjies ook saamgebring. Ek het 'n skinkbord saamgebring wat ek die raam gaan insit. Ek gaan hom in die skinkbord sit en dan het ek hierdie saamgebring. Kan jy raai wat hierdie is? Dis mense. Okay, ja, ek weet, dis 'n waterballon, maar hierdie stel mense voor. Hy het lewe. Glo jy my nie? Kom ons sit hom weer op die stetoskoop. Of course, ons soek 'n hartklop, 'n hartklop. Dit is wat ons soek. Kom ons kyk. Daar's 'n hartklop. Hoor jy dit nie? Ek weet, kom ons kyk. Kom ons maak so. Jy sit die stetoskoop aan, daar's sy. En dan hoor jy die hartklop? Daar's 'n hartklop. Okay. Daar's sy. So, nou dat ons weet dat daar 'n hartklop is, dit beteken hy het lewe. Dit beteken dit kan mense voorstel. Dit beteken dit stel mense voor. So wat ons doen, is ons vat dit en ons sit dit in die raam. Sit dit in die raam. Mooi in. Sit die dakie weer terug op. En dan, dis nie al wat ek gebring het nie. Ek het nog iets gebring. Kan jy die sien? Dis 'n duimspyker. Hy's baie skerp, hy's baie skerp. En ek weet jy weet sommer wat ons nou gaan doen. Is julle reg? 3 2 1. Sjoe, alles is nou nat. Die raam is besig om uitmekaar uit te val. Maar die vraag is, het die raam enigiets gedoen of was dit die aksie binne-in? Die belangrike deel is die raam het niks gedoen nie. Dit was net daar. Maar die water binne-in, dis die belangrike deel. Net soos die kerk. 1 Korintiërs 6 vers 19 sê vir ons: Of verstaan julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is wat in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Die Bybel sê God woon nie in geboue nie. Hy woon in sy mense. Die kerk is nie vier mure nie, maar dit is jy en is ek en is elke volger van Jesus. Okay, kom ons recap gou. Sonder mense is hierdie maar net 'n gebou. Sonder lewe is dit net mure. Dis die mense wat dit 'n kerk maak. En jy hoef nie eendag groot te wees om deel te wees van die kerk nie. As jy Jesus liefhet en jy volg hom, is jy outomaties deel van die kerk. So volgende keer as iemand jou vra, waar is jou kerk? Sê vir hulle, net hier voor jou.